Wat noem 'n ou die ding? Dis 'n Ford F250 bump side. 2x4 wat in 'n game viewer geonskep is. Ag, ons het dit gou-gou gebou. Ons was maar stout geweest. Oom ken die Okram roete hier op pad Okram toe. Toe het ons hom gou gebou vir 'n naweek se plesier en van daar af staan hy net. So ek dink ons moet ietsie met hom doen, oom. Ek dink ons moet Dis nou hierdie is nou 'n lekker F. Hy is nie op die pad nie. Hy's nie op die pad nie, maar die ligte werk, die wipers werk. Dis 'n ideale plaasbakkie of jagbakkie of game viewer. Jy kan die game viewer afgooi en dan 'n lekker plaasbakkie gebruik van hom. So ek dink ons idee is ons wil hom opraffle en dan 'n paar randjies insamel vir Parys bietjie. Jy wil hierdie Ford wil jy in 'n kitty gooi In 'n kitty gooi. en dan En kan die ouens 'n raffle kaartjie kry. En dan kan hulle hierdie Ford kry. Ja, ek dink Die gelukkige ou. Ja, ek dink kom ons toets dit. Die ouens wat wil belangstel in so iets, ek dink ons gaan R500 'n kaartjie vra. En dan ja, Vir Parys, vir Parys. Vir die ouens wat 'n geldjie nodig het. Ja, ons Met kan ander woorde, jy gee hierdie bakkie vir Parys. Vir Parys. Nou kom ons kyk. Jo. Die mense wat sal belangstel, stuur sommer vir oom Sakkie op Koepel TV net 'n thumbs up en dan gaan ons dit van daar af vat en kyk ons. Hierdie is nou die ideale bakkie. Hy's nie op die pad nie, maar hy loop, alles is reg. Dis nou die ideale bakkie as 'n ou nou lus is om te begin met jou F. Dit kan ook, hy's ideaal, hy's kompleet. Hy kort net 'n tailgate. Maar verder, hy loop, hy ry, hy het 'n ou 247 Perkins dieseltjie in met sy original vierspoed radkas en hy loop nog so stroop. Ons kan hom gou vir julle start. Doen asseblief, laat ons net hoor hoe klink hy. Alright, hierso is nou 'n interessante geleentheid. As jy lus is om hierdie Ford op 'n raffle te kry, dan moet jy dit nou in die comment sê dat ons net weet. Aitsa. Aitsa. En hy loop mooi. Hy loop mooi. Dis nie die vinnigste nie, maar hy loop mooi. Aitsa. Kyk nou net so. Kyk nou net so. Klop disselboom. Jessie, ja, hier is 'n lekker ene. Waldo, as die ouens nou op die comment sê ja, hulle wil R500, dan kan hy hierdie Ford in 'n raffle wen. Wen. Dan gaan ek en hom Sakkie net gou 'n bietjie huiswerk doen hoe ons dit gaan doen. En ja, laat ons kyk vir wie gaan ons die geldjies gee wat inkom. Ek het al iemand, die kinderhuis hier in Parys. Ek sal like om vir hulle 'n paar randjies te gee. Ag, miskien kan ons bietjie van daai geld vat om ons paai ook reg te maak. Ons sal maar kyk, maar kom ons kyk, oom Sakkie. Nou ja, toe, daar is hy. Daar is die voorstel. Baie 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 dankie, ou Waldo. Daar is die liggetjies. Die liggies werk, Wiper die werk. wipers werk. Ja, nee wat. Daar is hy. Hoor net hoe loop daai motor so sin die diesel woer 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 woer. Wat se motor het hy in, Waldo? 247 Perkins. Hulle het heel toevallig in Suid-Afrika uitgekom met hulle vir die Suid-Afrikaanse mark. En ja, so dis eintlik hulle het original so uitgekom. Nou ouens, daar het julle dit. Hier op Koepel TV op die comments sê, steek 'n duimpie op as jy lus is om hierdie Ford huis toe te vat vir R500. Vir R500, dan sê jy ja en dan gaan ons, as daar genoeg ja's is, dan doen ons so, dan Waldo, dan gee jy hom. Dan skenk jy hom. Dan skenk ons hom. Jo. Alright. Nou gaan ons net kyk hoeveel duimpies is daar op. Baie dankie, Waldo. Dankie, oom Sakkie.